Welkom by ons video oor die opname van salarisse in 'n besigheid se rekeningkundige rekords. Hierdie proses is noodsaaklik vir die dophou van uitgawes, die bestuur van salarisse en die versekering van voldoening aan finansiële regulasies. Kom ons ondersoek die stappe betrokke by die akkurate opname van salarisse. Aan begin, debiteer die salarisuitgawerekening. Dit behels die aanteken van die totale salarisbedrag as 'n uitgawe wat help om die besigheid se finansiële uitvloei met betrekking tot werknemersvergoeding op te spoor. Krediteer vervolgens die bankrekening. Hierdie stap weerspieël die betaling wat aan werknemers gemaak is, wat die besigheid se banksaldo dienooreenkomstig verminder. Dit is noodsaaklik vir die handhawing van akkurate kontantvloeirekords. Krediteer ook die krediteure vir aftrekkings. Dit sluit in statutêre en vrywillige aftrekkings soos OPS, WAF en aftreebydraes, om te verseker dat hulle aan die korrekte betaalbare rekeninge toegeken word. Ten slotte vereis die optekening van salarisse noukeurige aandag aan detail. Om akkurate finansiële rekords te handhaaf, is dit noodsaaklik om te verseker dat alle aftrekkings en betalings korrek toegeken word. Dankie vir die kyk en ons hoop dat dit jou in jou rekeningkundige pogings help.